Here, ons dors na U. Ons soek U, o God, ons God. Soos 'n land sonder water, soek ons na die lewende water. Maar dankie dat ons dit gekry het. Dankie dat ons daarvan kan drink en nooit weer dors word nie. Heer, ons wil vir U sê, die wêreld kan ons nie voed nie en die wêreld kan nie ons dors les nie, want die wêreld soek na meer en meer en raak nooit versadig nie, maar ons vind U en dan vind ons die water en die brood wat versadig. Dis ons gebed vanmôre, Here, alles wat gebeur in hierdie geloofsentrum, buite hierdie geloofsentrum, in ons lewe, buite ons lewe, hier waar ons sit, daar waar ons gaan werk en beweeg, Here, wil ons U soek. En ons wil voor U aangesig leef elke dag. Is my gebed, o Heilige Gees, dat U deur hierdie gebou sal waai, want die wind waai en ons weet nie van waar af hy kom of waarheen hy op pad is nie. Maar dis die Gees se werk. Waai deur hierdie gebou, maar waai deur ons harte en ons lewens en ons gedagtes vanmôre, sodat ons U woord kan hoor. Sodat ons dit kan bely, maar ook sodat ons dit kan beleef. Baie dankie vir U teenwoordigheid. Dis vir ons genoeg. Amen. Vriende, julle kan die Bybels oopmaak by Eksodus hoofstuk 33. Eksodus 33. Nou, 10 jaar terug, toe ek hier aangeland het, was die preek uit Eksodus 33, precies dieselfde gedeelte, wat die Here toe nou vir vandag weer op my hart kom druk, maar met totaal en ander insig as 10 jaar terug. As dit jou behoefte is om die reeks oor gebed, die Onse Vader gebed, by te woon, wat van sondagoggend af gaan loop, ek gaan so paar sondae daaroor preek, dan wil ek jou graag vra, as jy nie verlede sondag in die kerk was nie, om die preek op die web blad te gaan lees. Dit gaan oor bely en beleef. So, gaan lees dit gerus, saam met vandagse preek is dit die inleiding tot ons reeks oor gebed, die Onse Vader gebed. Ek lees vir ons Eksodus 33, nou as julle net terugblaai, sal julle sien 32 gaan oor die goue kalf. Daar maak hulle nou die afgod. En dan kom ons in Eksodus 33, ek wil net vers 3 lees, julle is so 'n moedswillige volk, dat ek nie sal saamtrek na hierdie land wat oorloop van melk en honing nie. Want dan verdelg ek julle op pad daarheen. En dan lees ons nou in vers 7. Moses het 'n tent gevat en dit ver buite die kamp gaan opslaan. Hy het dit die tent van ontmoeting genoem. Elkeen wat na die wil van die Here wou vra het na die tent van ontmoeting buite die kamp gegaan. Elke keer wanneer Moses na die tent toe uitgegaan het, het die hele volk opgestaan, eerbied. Elkeen het by sy ingang van sy tent bly staan en Moses agterna gekyk. Tot hy in die tent ingaan. Sodra hy ingaan, kyk nou die belewenis, het die wolkkolom afgekom en by die ingang van die tent van ontmoeting gaan staan en dan het die Here met Moses gepraat. Wanneer die hele volk die wolkkolom by die ingang van die tent van ontmoeting sien staan, het elkeen by die ingang van sy tent gebuig in aanbidding. Die Here het direk met Moses gepraat, soos 'n man met sy vriend. Daarna is Moses terug kamp toe, maar sy assistent, die jongman Joshua, seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Op 'n keer het Moses vir die Here gesê, kyk,
U beveel my om met hierdie volk te trek, sonder om my mee te deel vir wie u saam met my stuur. Toch het u gesê, ek ken jou op jou naam. Ek is jou goedgesind. As u my dan goedgesind is, maak my u wil bekend, sodat ek u kan leer ken en kan doen wat u verwag. Onthou toch dat hierdie nasie is u volk. Toe die Here gevra, moet ek self saam gaan en vir jou vrede gee? Vers 15. Toe het Moses vir hom gesê, as u nie self saam gaan nie, moet u ons nie van hier af laat wegtrek nie. Hoe sal die mense weet dat ek en u volk u goedgesindheid geniet, as u nie saam met ons gaan nie? Dis juist deurdat u met ons saam gaan, dat ons, ek en die volk, anders is as al die ander volke op die aarde. Die Here het vir Moses geantwoord, ook wat jy nou gevra het, sal ek doen. Ek is jou goedgesind, en ek ken jou op jou naam. Toe sê Moses, laat ek toch net u magtige verskyning sien. Hy wil iets van die Here beleef. Maar die Here sê, ek sal al my voortreffelijkheid voor jou laat verbykom, en ek sal die naam die Here vir jou uitroep, want ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon, en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Die Here het verder gesê, maar hier by my is 'n plek waar jy op 'n rots kan gaan staan. As ek in my magtige verskyning verbykom, sal ek jou eers in 'n rotskeer sit en jou met my hande toemaak, totdat ek verby is, dan sal ek my hande wegvat, sodat jy my van agter kan sien. Niemand mag my gesig sien nie. Die Here is in Exodus 33 op 'n vreemde plek. Ons kry die Here op 'n plek waar hy nie eintlik inpas binne ons vensterkies van wie God is nie. Want ons kry God in Exodus 33 op 'n plek waar hy moeg is vir sy volk. Na alles wat hy vir hulle gedoen het, nadat hy uit Egipte met wonders gelei het, nadat hy die woestyn versorg het, nadat hy hulle vyande van hulle weggehou het, het hulle alweer gekies om hulle eie ou gooitjies te gaan maak en te gaan dien. En die Here is moeg daarvoor. Die Here is moeg daarvoor om met ons afgode te kompeteer. Hy is moeg daarvoor dat mense goed belangriker maak as hy. En daarom sê hy vir hulle, ek trek nie verder saam nie. Tot hiertoe, nie verder nie, julle kan op julle eie gaan. En daar staan Moses in die woestyn, warm in die sand, 'n klomp mense wat moun, moedswillig is, en die een wat gesê het, hulle moet trek, gaan nou nie meer saam nie. En wat doen hy? Eintlik 'n vreeslike mooi ding wat Moses doen. Hy gaan toch maar en hy gaan slaan die tent van ontmoeting, wat simbolies is van Godse teenwoordigheid. Hy gaan toch en hy gaan slaan die tent van ontmoeting ver buite die kamp op. Sekerlik met die hoop dat God van plan gaan verander. En dat hy toch weer met hulle sal kom praat. En dan gebeur dit, want God is genadig. Dan gebeur dit, dan kom God af. En hy praat met Moses direk soos 'n man met sy vriend praat. Wat 'n wonderlike belewenis. 'N Belewenis nie net vir Moses nie, maar 'n belewenis vir die volk
wat God se teenwoordigheid op 'n bo-natuurlike manier kon beleef, toe die wolk afsak en by die ingang van die tent van ontmoeting gaan hang, want God is hier. En dan konfronteer Moses, die Here van Moses, met 'n vraag. Hy vra vir Moses, moet ek self saamgaan en vir jou vrede gee? En vriende, dit is 'n diep en belangrike vraag wat die Here vanmôre vir jou en vir my en vir ons vra. Hoe groot en hoe belangrik is my teenwoordigheid vir julle? Moses, gaan dit net daaroor vir wat ek vir jou kan doen. Moses, gaan dit in jou lewe net daaroor vir wat ek vir julle kan gee. Moses, gaan dit net daaroor vir hoe goed ek vir julle kan sorg. Moses, gaan dit net vir julle klomp oor die present van die beloofde land? Of Moses, gaan dit vir julle oor my en my teenwoordigheid? Waaroor gaan dit? Moses, soek julle my presente? Of soek julle my presensie? My oor raak sleg, is van 10 jaar wat ek hier is. God's presence or presence? Seek the presence of God, not the presence of God. En liewe kind van Here Jesus, dit is 'n geweldige groot ding om oor te gaan dink in jou eie lewe. Want dit breek vensters oop op God. Want weet jy, ek het agtergekom dat ek dikwels meer gesteld is op die presente van God as wat ek ingestel is op die presensie van God. En weet jy hoekom ek het agter? Jy gaan kyk na jou gebedslewe. En ek kom agter, maar ek is ingestel op die presente, nie op die presensie nie. Here, gee asseblief vir my dit. Here, sorg asseblief vir dit. Here, beskerm asseblief my kinders. Here, voorsien asseblief in dit. Here, vergewe asseblief dit. Meer ingestel op die presente as die presensie. En vriende, dit is een van die redes waarom ons God nie so gereeld beleef nie. Want ons soek na die hand van God en ons soek nie na die gesig van God nie. Ons kyk na die hand van God en ons wil nie leef onder die aangesig van God nie. En weet jy wat gebeur? Ek maak van God 'n missed delivery. Ek sit die bestelling in en hy moet sorg dat dit gebeur. En as dit nie betyds kom nie, en dit kom nie vinnig genoeg nie, en dit gebeur nie soos wat ek dink nie, dan moan ek. Dan is ek geïrriteerd, want God lewer nie vinnig genoeg af nie. Hy sorg nie vinnig genoeg nie. Ek plaas die bestellings, hy moet net aflewer. En daarom moan die Israeliete so gedurig. Dis die rede hoekom hulle so moan in die woestyn.
Hulle moun, God sorg nie vir ons nie, hy gee nie genoeg nie. En dan lees ons dit en dan sien ons, maar kyk hoe sorg God vir hulle, maar hulle sien dit nie raak nie. Hoekom nie? Want hulle is gerig op die hand van God en nie die presensie van God nie. Hulle soek die presente en nie die presensie nie. Hulle beleef God nie, hulle sê dit ook, maar God het ons verlaat, hy is weg. Hoekom? Hulle beleef hom nie, want hulle is gerig op die hand van God en nie op die aangezicht van God nie. Hulle dien God vir die presente en nie vir die presensie nie. Hulle beleef het nie. Hoe belangrik is God se teenwoordigheid vir my en vir jou? Dit gaan bepaal, sê die Here vir Moses, of ek saam met julle moet gaan of nie. Is dit nodig of is dit nie nodig nie? En dan antwoord Moses die Here. En Moses se antwoord, nê, reflekteer hierdie ding dat die presensie vir Moses belangriker is as die presente. Wat antwoord hy? Hy sê in vers 15. As u nie self saamgaan nie, moet u ons nie van hieraf laat wegtrek nie. Wat sê hy? Jaapie se preek oorleef nou uit Prediker. Gaan lees hom ook. Moses sê, Here, hier waar ek nou is, is u presensie vir my belangriker as die presente wat u vir my wil gee. Here, die present van die beloofde land is niks werd sonder u presensie nou nie. Liewe kind van die Here, presente sonder God beteken niks. Beteken niks. En dis presies wat die Here Jesus vir sy disippels duisende jare daarna probeer leer. In Matteus 6:33. Hy vertel vir sy disippels, vir die mense, van al die goed wat mense wil hê. Al die presente wat hulle by God wil hê. En is dit dan nie interessant nie? Al die presente wat mense so wil hê, word die goed waaroor die mense later worry. Dis baie interessant. Hulle wil al die presente hê, en dan word die presente die goed waaroor hulle worry. En dan sê die Here, dis nou geld en kos en klere en blyplek. En dan leer die Here hulle, moenie goed soek nie, soek God. Moenie goed soek nie, soek God. Weet jy wat is die verskil in hierdie soektocht? Die woordkie, die letterkie E. Weet jy waar verstaan die letterkie E? Vir ek. As jy ek uithaal, dan sal jy God kry. Jou eie begeertes, jou eie belange moet jy uithaal, dan sal jy God kry. Soek God, nie die goed nie. Soek allereerst die koninkryk van God en die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Soek eers die presensie van God, dan sal hy sorg vir die presente wat jy nodig het. En jy sien, liewe kind van die Here, dit is 'n totaal ander uitkyk op die lewe. Dis 'n groter ander venster van God as wat ek en jy dikwels het. Die ryk jong man kom in Lukas 18 by Jesus. En hy is ingestel op die presente. Hy het baie gekry, is baie ryk. Baie presente. Kom hy by Jesus en sê, maar wat moet ek nou nog doen? Ek het al hierdie goed. Dan sê Jesus vir hom, dan draai sy prentjie om, dan breek hy die venster uit waardeur hy na God kyk, en hy sê vir hom, soek eers die presensie van God. Ga verkoop jou goed.
Want goed is vir jou belangriker as God. Gaan verkoop dit. En dan kan hy nie. Want hierdie skuif is vir hom te groot. Die skuif van die presente, weg van die presente, na die presentie is vir hom te groot om te maak. En dan draai Jesus na sy disciples toe in vers 29. En dan sê hy vir hulle, daar is niemand wat ter wille van die koninkryk van God afgesien het van huis of vrou, of broers, of ouers, of kinders nie. Of hy ontvang, nou moet julle mooi luister, dis nie net hierna nie. Of hy ontvang in hierdie tyd al baie keer soveel terug en in die tyd wat kom, die ewige lewe. As Jesus die venster oopbreek, sê hy nie, vergeet van jou vrou en los jou kinders, of amper los jou kinders en vergeet van jou vrou, of wat ook al, en verkoop al jou goed en los jou werk nie, dis nie wat hy sê nie. Hy sê, as jy eerste my presensie soek, sal ek sorg dat jy die nodige presente kry. Dis wat hy sê. En net soos verlede week waar belewenis gaan met belydenis, gaan die presensie altyd saam met die presente. Want hy sal die wat sy presensie soek nooit sonder die nodige presente los nie. Hy beloof dit, Matteus 6. Maar 'n hoop presente sonder God is niks werd nie. En vriende, die meeste van ons sal vanmôre sê, in my lewe begeer ek die presensie van God meer as die presente van God. Dis die regte ding om te sê, maar dit is nie so nie. Want jy sien om op die presensie van God ingestel te wees, vra van ons groter vensters op God en 'n totaal nuwe lewensingesteldheid. Dit vra 'n vernuwing in ons gees en 'n verandering in ons gedagtes. Want wat gebeur? Die wêreld skuif uit ons fokus en God skuif in. Liewe pa en ma, as jy die present soek van 'n goeie en 'n gelukkige huwelik, gaan soek julle twee eers die presensie van God. Gaan soek eers die presensie. Gaan lees saam Bybel, bid saam, soek die Here saam, kom saam kerk toe. Dan sê die present kry. Papa en mama, as jy die present soek van goeie gehoorsame kinders, met goeie maniere, roep eers die presensie van God in, wanneer jy hulle groot maak, en wanneer jy hulle leer, dan sal jy die present kry. Vriende, as jy die seën van die Here soek op dit wat jy beplan en dit wat jy aanpak, as jy die Here se seën daarop soek, gaan soek eers sy presensie wanneer jy besluit te neem. As jy die present wil soek, wil hê, van goeie besigheid. As jy die present soek van toegewyde personeel, soek eers
saam met jou werksmense en jou collega's, die presensie van God. Soek eers elke môre, saam met jou mense, die presensie van God, dan sal jy die present kry. Is 'n totaal ander ingesteldheid. Dis 'n ander venster waardeur ons na God moet kyk. En wie wat gaan dan gebeur? Dan gaan ons hom beleef. Elke dag, saam met ons. Ek sluit af. Kinders van die Here, 'n nuwe begin lê nie in nuwe geboue nie. Maar 'n nuwe begin begin by 'n nuwe geestelike toewyding en by groter vensters op God. Baie mense gaan kerk toe om die presente te gaan haal. Sonder om te soek na die presensie van God. Mag die Heilige Gees ons vernuwe om God eers te soek, want dan sal hy vir ons gee wat ons nodig het. As ek en jy die krag van die Heilige Gees wil beleef, sal ons meer by God moet gaan soek as net presente. Want hy is baie meer as dit. Gaan soek eers sy presensie. En jy sal die presente kry wat jy nodig het. God's presence is the present I need most. Gee geleentheid waarin jy by die Here stil word. Here, ons vensterkie van U is baie klein. En ons kyk deur hierdie ou vensterkie en al wat ons soek is die hande van God om te gee en te voorsien en te beskerm en te lei en te sorg. En dan loer ons deur hierdie vensterkie en ons beleef U nie. Breek die venster uit, Here. Draai hom om. Maak hom oop, sodat die Gees se wind daardeur kan waai en ons kan leer om die presensie van God te soek in alles wat ons doen. Here, ons wil U teenwoordigheid soek. En ons weet U sal vir ons die presente gee wat ons nodig het. U beloof dit. Here, ons besef die sleutel tot ons geluk en ons blydskap en ons lewensvervulling lê nie in U presente nie, maar in U presensie. Breek asseblief hierdie venster groot uit, dat ons in U presensie elke dag sal kan leef. Amen. Ons geleentheid om die Here te dien met jou dankoffer, en dan vra ek dat al die kategete wat nou hier sit,